Die naweek is dit meestal kalm en droog agter 'n afsluitlaagdrukstelsel en dit skep die perfekte toestande vir ryp om te ontwikkel met wydverspreide ryp wat hierdie naweek verwag word. So hier is jou voorspelling. Saterdagoggend is dit yskoud agter 'n afsluitlaagdrukstelsel met wydverspreide ryp oor groot dele van die Noord- en die Oos-Kaap, sowel as die Vrystaat, Noordwes-Gauteng, die Hoofveld en KwaZulu-Natal met minimumtemperature wat rondom 0 sal wees in die pink kleur, -2 wat verwag word in Sutherland, -1 in Bloemfontein, 0 die oggend in Bethlehem met 1 in Ermelo en Vryburg. Dan teen die middag bly dit koud oor die binneland met maksimumtemperature net so tussen 10 en 15 grade in die ligte groen kleur wat deurkom, net 13 in Bethlehem, 14 in Bloemfontein, 16 wat verwag word in Johannesburg. Temperature in die middel tot lae 20s vir die Laagveld en in die Ooskus met temperature wat so rondom 20 sal wees vir die Weskus. Dan is dit 'n meestal droë Saterdag met net 'n paar druppels reën wat steeds kan voorkom oor die kusgebiede van KwaZulu-Natal en die aangrensende binneland. Sondagoggend sien ons weer eens wydverspreide ryp oor die sentrale gedeeltes van die land. Dit sluit weer eens Noordwes, Gauteng en die Hoofveld in, waar minimumtemperature weer eens rondom 0 sal draai met -1 wat verwag word in Bloemfontein, 3 die oggend in Johannesburg en 2 in Newcastle. Teen die middag is dit bietjie warmer in vergelyking met Saterdag, maar dit bly koel met maksimumtemperature tussen 15 en 20 grade oor die sentrale gedeeltes van die land. Pretoria wat nou 'n maksimum van 20 bereik, temperature in die laat tot middel 20s vir die Ooskus en 23 wat nou verwag word in Vredendal. Sondagmiddag is dit weer eens 'n meestal droë middag, 'n paar druppels reën kan voorkom oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal en dan teen die aand verwag ons reënbuie wat sal inbeweeg oor die Suidwes-Kaap en dit is as gevolg van die volgende swak koue front wat oornag tot Maandag sal beweeg oor die Suidweskus en reën weer sal bring deur die loop van Maandag vir die suidelike gedeeltes van die land. As ons kyk na jou winde vir hierdie naweek, verwag ons meestal kalm toestande, 'n noordweste wind wat bietjie optel en fris waai oor dele van die Karoo voor die koue front, maar teen Sondag sal daai koue front vinnig verswak met ligte winde wat verwag word oor die grootste gedeeltes van die land. Maar alles al van my af, bly warm hierdie naweek, tot weersiens by 'n gunsteling weerdiens.